daar een trauma is wat niemand gespaar word nie, is dit om geliefdes aan die dood af te staan. Of dit na een uitgerekte siekte soos kanker was, en of dit een skielike hartaanval of motorongeluk was, een mens is nooit regtig voorbereid op die diep seer wat volg op die dood van iemand wat na aan jou was nie. Nou, die herstelproses vat tyd. En soms kom mense nooit oor die verskriklike hartseer nie. Daar is al baie navorsing gedoen oor die sogenaamde fases van rou wat hier een mens beweeg. Nou, terapeute sal jou vertel dat dit normaal is om na die skok van die nuus deur ontkenning, onderhandeling, woede of depressie, aanvaarding en uiteindelike integrasie van 'n nuwe identiteit te gaan. Mense glo dan dat jy gehelp moet word om van die geliefde afskeid te neem, deur die fases te werk en dan aan te gaan met die lewe. Nou, Dr. Michael White, hy is nou die vader van narratiewe terapie, glo glad nie in hierdie benadering nie. Hy het gevind dat die gedwonge afskeid mense hartseer en troosteloos laat en eintlik glad nie nodig is nie. Nou, sy uitgangspunt is dat jy nooit hoef afskeid te neem van die herinnering aan die persoon en die menseverhouding wat jy met hom of haar gehad het nie. Sy of haar nalatenskap mag maar deel van jou lewe bly tot jy die dag doodgaan. Hy het mense gehelp om weer hallo te sê. En hy het gevind dat die stap nie net groot troos bring nie, maar dat dit vir die persoon wat agterbly help om 'n nuwe verhaal te skryf en gelukkiger te lewe. Dit is ongelukkig so dat mense soms vir jou sê: "Liewe aarde, dis al 7 maande, dis 8 maande. Dis veronderstel om met jou beter te gaan." Ai, dis tog so onnodig, want ek kan mos maar daar gaan. Ek dink dat dit verskriklik belangrik is dat jy vir jouself moet vra: "Is daar plekke waar ons gelukkig saam was?" En dan laat dit jou huil. Bring die herinnering aan die plek en die saamwees vir jou tog troos, is dit nie? Is daar herinneringe aan dinge wat julle saam gedoen het wat jou laat glimlag het? Hou aan om hierdie goed te doen. Ry die golf uit. Om dit te ignoreer gaan jou nie genees nie. Vra ook vrae soos: "Wat mis jy die meeste van hom?" Dalk was dit sy droë sin vir hemel. Soek mense op wat 'n droë sin vir humor het en hou dit lewendig. Was hierdie eienskap iets wat vir julle albei belangrik was? Man, bly in die oomblik en ry nie die golf uit. Is daar 'n manier hoe jy hierdie eienskap deel van jouself kan maak en dit met ander kan deel? Jy hoef nie totsiens te sê en nooit met dit saam te lewe. Jy sien, die dag toe ek besef het dat ek nooit van my ouers of my broer afskeid hoef te neem nie, dat dit wat hulle was en in my lewe ingebou het vir altyd met my sal wees, was dit vir my 'n groot troos. Ek mag maar dink aan hulle en ek hoef hulle nooit te vergeet nie. En as ek lus het om te huil, is dit ook okay, want mooi herinneringe gaan lê in jou selle en jou selle word saam met jou oud. Ek mag maar vir hulle hallo sê en sien hoe hulle glimlag oor alles wat ek hier onder aanvang. En ek mag hulle in my nuwe verhaal inskryf. Die verhouding wat ek met elke geliefde gehad het, ook die met my goeie vriende en vriendinne wat nie meer hier is nie beëindig nie. Inteendeel, dit is nou soos daai souvenir snouballe. Julle weet mos, daai Perspex balle wat 'n mens oor see koop. Daar's gewoonlik 'n huisie met berge en bome. En as jy die ding skud, dan sneeu dit oor die hele prentjie. Dis hoe ek my verhouding met my geliefde sien. 'N prentjie wat ek kan laat sneeu soveel keer as wat ek wil. Man, en dit is sommer 'n baie mooi prentjie.